Môre môre. Dis Sondag die 25ste Mei. En ek wil vandag net stil raak saam met jou en jou wys hoe goddelik perfek God se plan is. In Levitikus 23 gee God vir Israel sewe vasgestelde feeste. In Hebreëus noem hy dit Moadim, God se afsprake met sy mense. Nie mensgemaak nie, nie godsdienstig nie, maar heilige profetiese tye. En jy weet, elkeen van hierdie feeste wys direk na Jesus Christus. Kom ek vat jou deur die eerste vier, die wat reeds vervul is, presies op hulle dag. Die eerste een was die fees van die Pasga, Pesach. God het vir Israel beveel om 'n lam te slag en die bloed aan die deurkonsyde te sit. Daardie nag het die doodsengel verbygegaan. En op daardie presiese dag, duisende jare later, het Jesus die lam van God gekruisig gewees op Pasga. Sy bloed het nie net die huis beskerm nie, het dit die sonde van die wêreld weggeneem. Lees Johannes 1 vers 29. Kyk, die lam van God. Die volgende fees is die van ongesuurde brood. Suurdeeg simboliseer sonde. Israel moes vir 7 dae alle suurdeeg verwyder, 'n beeld van reinheid. Jesus, die sondelose brood van die lewe, is begrawe toe hierdie fees begin het. Sy liggaam het geen verderf gesien nie. Jy kan gaan lees in 1 Korintiërs 5 vers 7, want ook ons Paaslam Christus is vir ons geslag. Die derde fees is die fees van die eerstelinge. Op hierdie dag bring Israel die eerste oes na die Here as 'n heilige begin. Jesus het op hierdie dag opgestaan uit die dood. Hy is die eersteling van almal wat sal opstaan. Jy kan gaan lees in 1 Korintiërs 15 vers 20. Hy het opgestaan as eersteling van die ontslapenes. En die vierde een, die fees van die weke, of Shavuot, Pinkster soos ons dit ken, 50 dae na eerstelinge. Oorspronklik die dag toe Israel die wet ontvang het by Sinaï. Maar op hierdie dag is die Heilige Gees uitgestort. Nie op enige dag nie, op Shavuot. Die wet op klip is vervang met die Gees in ons harte. Jy kan gaan lees in Handelinge 2 en daar verskyn aan hulle tonge soos van vuur. 4 van 7 feeste presies vervul. Nie simbolies nie, presies. Perfek, profeties. En jy en ek, ons lewe nou tussen Pinkster en die volgende een, die fees van die basuine. Jesus het gekom en hy kom weer. Kom ons bid saam. Here Jesus, U het nie net beloftes vervul nie. U het vasgestelde tye vervul. U is die lam, U is die brood, U is die eersteling. U is die een wat die Gees gestuur het. Leer my om te leef nie net volgens 'n wêreldse kalender nie, maar op U hemelse tydlyn. Ek wag op U met olie in my lamp. Ek kyk op en ek wag op die basuin. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk wys jou lewe na die feestyd wat God self bepaal het en die koning wat op tyd sal terugkeer. Ek hoop jy het 'n geseënde Sondag.